gelaaide sfeer M hang van 'n plafon aan 'n ligte onrekbare geïsoleerde toukie. Dan is daar nog 'n gelaaide sfeer N met 'n massa 2,04 mal 10 tot die mag min 3 kg en 'n lading van 8,6 mal 10 tot die mag minus 8 koelom. Hang stilstaande vertikaal onderkant sfeer M. Die middelpunte van die sfere is 0,3 meter weg van mekaar en dit word duidelik aangedui in hierdie diagram. Dan kry Coulomb se wet weer 'n beurt, gaan kyk na jou formuleblad, gebruik daai as wegspringplek om hierdie wet woord vir woord korrek weer te gee. Noem of die lading op sfeer M positief of negatief is. Nou, die lading op sfeer N is positief en hang in die lug. So sfeer N word aangetrek opwaarts, so sfeer M moet negatief wees. Volgende moet ons 'n benoemde vrye liggaamdiagram vir sfeer N teken. Daar's uit die aard van die saak die elektrostatiese krag wat dit opwaarts trek en dan gravitasiekrag wat sfeer N afwaarts wil neem. Volgens moet ons die grootte van die lading op sfeer M bereken. Aangesien sfeer N stil hang, kan ons sê F net is gelyk aan 0. So, die gravitasiekrag afwaarts gaan gelyk wees aan die elektrostatiese krag opwaarts. Nou, Fg weet ons is die massa maal met gravitasie en dan die elektrostatiese krag sal dan gelyk wees aan K Q1 Q2 op R kwadraat. Nou wat is die massa? Die massa word vir ons gegee as 2,04 maal 10 tot die mag minus 3. Gravitasieversnelling is 9,8 en dit is gelyk aan K is 9 maal 10 tot die mag 9 maal met Q1 is dan nou in hierdie geval Q van N en dit sal wees 8,6 maal 10 tot die mag minus 8 en dan maal ons dit met die lading op M en dit alles deel ons deur die afstand tussen hulle en dit is 0,3 gekwadreer. En as ons dit dan uitwerk, dan kry ons QM is gelyk aan 2,32 maal 10 tot die mag minus 6 koelom, maar onthou, N is positief, M is negatief, so minus 2,32 maal 10 tot die mag minus 6 koelom. Dan 'n vraag wat verband hou met Newton se derde wet. Hoe vergelyk die elektrostatiese krag wat sfeer M op sfeer N uitoefen met die wat deur sfeer N op sfeer M uitgeoefen word met betrekking tot grootte en rigting? Nou in terme van grootte, dieselfde grootte. In terme van rigting, die teenoorgestelde rigting. Punt X is 0,1 meter vertikaal onder die middelpunt van sfeer N en ons moet die netto elektriese veld by punt X bereken. Nou kom ons begin met lading M wat negatief is, so die elektriese veld gaan opwaarts wees na M toe. So dan kan ons sê EM is gelyk aan K QM
gedeel deur R². K, ons formuleblad 9 maal 10 tot die mag 9. Qm het ons so paar stappe terug beantwoord is 2,32 maal 10 tot die mag minus 6 en dit deel ons dan deur 0,3 plus 0,1. So dit is 0,4 meter gekwadreer en dan kry ons dat EM is 1,31 maal 10 tot die mag 5 Newton per koelom en dit gaan opwaarts wees want M is negatief. En daarenteen is positief, so dit gaan afwaarts wees. As ons En bereken, KQN gedeel deur R². K op ons formuleblad 9 maal 10 tot die mag 9 maal met die lading wat vir ons gegee is 8,6 maal 10 tot die mag minus 8 en dit deel ons deur daai afstand 0,1 meter gekwadreer en dit gee dan vir ons 7,74 maal met 10 tot die mag 4 Newton per koelom en dit sal afwaarts wees want dit is positief, dis weg van N af. So die netto elektriese veld by punt X gaan gelyk wees aan die elektriese veld as gevolg van M minus die elektriese veld as gevolg van N en dit is gelyk aan 1,31 maal 10 tot die mag 5 minus 7,74 maal met 10 tot die mag 4 en dit gee vir ons 5,36 maal 10 tot die mag 4 Newton per koelom opwaarts.